Is uit die kerk uit. Baie mense lê in die strate. Omdat ons mekaar seer maak. Broer, en dan loop ons net aan, sy sê al aan die geseënde. Sy skei jou vrou en sy sê al aan die geseënde. Sy is 'n sondaar, sy is 'n hond van die kruis. Amen. Sy skinder jou leier, sy skinder jou broer, sy beklei jou broer. Sy sê hou nie van jou neighbor nie, maar sy is net die geseënde. Die bloed van die Here. Ons moet regkom. Daarom die wêreld nie wil bekeer nie. Sy vra hierdie vraag toe die ding. Dit het nou met my gebeur. En nou hoeveel julle ek moet nie praat van nie. Nou waar toe sal ek met my skandes gaan? Baie keer bevind ons in hierdie omstandighede waar ons in die hoekie sit, ons weet nie van wie om te praat nie. Maar het gaan nie lekker in die huisie. Die kinders respek my nie. Ek het niemand om met te praat nie. Van almal ek spreek net die geseënde. Maar dan kom die lied by my en die lied sê die kruis het my skande laat verdwyn. Die koortjie sê soos hulle dien, die koortjie sê en die kruis het my las laat verdwyn. Sy wil vir iemand vanmôre bemoedig. Al voel sy hoe bedruk. Al voel sy hoe moeg van die seer. Hou net aan. Hy is naby. Amen. Al voel sy het niemand om met te praat nie. Niemand verstaan vir my nie. En ek express myself soms op 'n verkeerde manier. Hou net aan. Kyk na my vanmôre. Hou net aan. Ek huil gisteraand, vanmôre is ek weer op. Ek gaan net weer aan. Hulle slaan jou nou, hulle beskinder jou nou. Al wat jy doen môre, jy staan net op, jy skud die stof af en dan beweeg jy net aan. Heer. Dan kom Paulus. Hy sê, maar terwyl ek dit beveel, kan ek dit nie prys nie, dat julle saamkom, nie ten goeie, nie maar ten kwade. Amen. Hoekom het jy? Het jy saam sê toe terugkom en sê gehoor die gaan wyn is. Amen. Glory. Hoekom het jy? Wat het jy hier kom maak? God te eer. Wat was jou agenda? Maar die ding kom net agter apostel, die kerk is stampvol nagmaaltye. Jy sien nie daai man wat dit leer in diens is nie. Yes. Jy kom net ten kwade. Jou sondaar. Want in die eerste plek hoor ek dat as julle saamkom in die gemeente, daar skeuringe onder julle is. En die gedeelte glo ek dit. Want daar moet ook partyskap onder julle wees, sodat die beproefdes onder julle openbaar kan word. As julle dus saamkom, dan wil dit nie sê dat julle die nagmaal van die Here eet nie. Hallo? Jy nooi nie vir my Vrydag aan na huis toe, dan sê jy vir my as die bloed van die Here nie. Sê vir my pastor kom ons sy wyn. Amen. Amen. Ek weet nie waar verkoop jy vir jou op 'n Saterdag aan 'n kan nagmaal. Dat dring jy jou dronk en dat dink jy dit is fyn. Sy maatjies waar vir jou black label gekoop het. Of 'n bottel ram, maar daar is geen verskil nie, want dit is nie bloed nie. Hallo? Wie het vir jou gesê dis die bloed? Amen. Hy sê as julle dan by mekaar kom, dit beteken nie julle is besig met die nagmaal nie. Soos jy maatjies waar vir jou 'n kan en tas gekoop het. Jesus. Maar dit is nie die bloed van die Here nie. Ja. As wyn suip, Dis sy lus vir suip, sy lus vir drank is. Yes. En nou nooi jy 'n pa sê ek het 'n kan nie, ek het nie 'n kannetjie nie broer, ons moet 'n nuwe naam. Pa sê ek het 'n lammetjie hier. 'n Lammetjie? As hy 'n plaasboer. Ek het 'n lammetjie. Bloed van God apostel. Ja, ons moet ons bekeer. Want as julle eet, gebruik elkeen eers sy eie ete. Jesus. En die een het honger en die ander is dronk. Het julle dan nie Het julle dan geen huis om in te eet en te drink nie? Of verag julle die gemeente van God? En maak julle die beskaam wat nie het nie? Wat sal ek vir julle sê? Sal ek julle prys hierin? Prys ek julle nie. Want ek het van die Here ontvang wat ek ook al oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het. En nou kom ek in 'n kerk, nou die verdien hulle my biscuits. Here God, nou verstaan ek. Biscuits met drie dotjies op. Dis nou die brood van die brood van God. Die Bybel praat brood. Nou kom ek in 'n kerk, nou bedien hulle vir my sap of rooi dabbeling. Die Bybel praat nie van sappie of van mouniesie, die Bybel praat van wyn. Amen. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê: "Neem, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word." Ek maak dit my werk om elke tweede, derde maand vir Passion of Christ te doen. Dat ek nooit vergeet waar dit die liggaam vir my gegaan het nie. Daarom ek die liggaam van die Here nie as 'n grap vat nie. As jy jokie aan mekaar sit en kyk, dan loop my trane, apostel. As ek kyk waar die gegaan, dan val my trane uit my oë. Maar ons maak asof die liggaam 'n joke is, broer. Jo. Jy gaan antwoord gee vir die dinge wat so loop aanvang. Net so ook die beker na die ete met die woorde: "Hierdie beker is my Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink." Dankie, Here, dat ons kan lees. En niemand hier is op A of APK uit die skool nie. Amen. Want ons sê mos, doen dit so dikwels ons by mekaar kom. Hou op vir die mense lieg. Here, ek wil nou 'n ander woord gebruik het. God, hou net my mond oop. Ons wil op vir die mense lieg. Die Bybel sê nie so dikwels ons by mekaar kom. So dikwels ons daaruit drink. Nou sê ons, broer, so dikwels ons by mekaar kom. Which means wanneer ons by mekaar kom, kan ons die bloed van die Here. Jesus. Sy kan maar eie Josies toe gaan, want daar is geen verskil van jou en die sonde. Kom na my toe, gee ek jou 'n kus bier se geld, dan gaan sy jou dronk. Glory. Want daar's geen verskil van jou en die sondaar. Tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op 'n onwaardige wyse hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Want wie op 'n onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Daarom is daar onder julle baie swakkes, sieklikes en 'n aantal het ontslaap. Voor die tafel gaan bedien, apostel, wil ek net 'n vraag vra. As jy enige een wat kwaad is vir my? As jy enige een wat kwaad is vir my? Dan is niemand wat ek voor kwaad is. Amen. Amen. As jy enige een wat gevloek het vanoggend? As jy enige een wat gelieg het vanoggend? Jy is nie waardig om aan die tafel te sit. Amen. Daarom het die ou mense geglo om die voete te was voor die tafel om hulle te reinig. Amen. Want as we 'n lied gekry, dan sing ons "Yes, I love you with the love of the Lord", om ons harte pure te kry. Ons eet aan die tafel, leraar. Maar jy weet voor die Here, jy staan in skuld nog vir my 'n R50 van laas maand se braai. Jy het nog nooit hy R50 betaal nie. Sy's daar. Want die Bybel sê die skuldige skat nie in nie. Dis waar, amen. As jy hier staan, dan moet jy weet jou saak is reg met die Here, met jou broer en met jou suster. Amen. Ek wil afstaan in hierdie woorde voor ek vir leraar gaan gee. Die waar is, ondersoek jouself vanmôre. Ons gebruik heel jaar nagmaal. Maar vanmôre is 'n ander tipe nagmaal. As jy waardig is, kom sit jou hand in die ploeg. Maar kom ons kry 'n lied, apostel. Dan staan ons. Dan ondersoek ons onsself. Ek het nog laas maand vir my broer 'n lelike woord gesê. Ek het nooit 'n geleentheid gekry om jammer te gaan sê nie. Hier's 'n kans nou voor ons tafel toe gaan. As 'n geleentheid nou, broer. As ek nou miskien iets gedoen het wat ek miskien nie bedoel het nie, vergewe my tog. Want ek streef daarna om volmaak te wees en om by die koning uit te kom. Want die Bybel sê nie die regverdiges of die gelowiges sal saam met hom opgaan nie. Hy sê die regverdiges. En as jy nou nog, Here, wat is die ander woord vir nog nie bekeer, 'n proefbekeerde of 'n proefsondaar? Sy is nog op proef om 'n sondaar te word. Sy is nog nie eens 'n sondaar nie. Sy is onderkant 'n sondaar. Dan hoe gaan hy 'n regverdige bekom as die Bybel sê die tyd is naby? Sy koms is naby. In 'n ander skrif sê die Bybel en Petrus het 3 jaar met Jesus geloop. En na 3 jaar sê Jesus vir hom, as jy eendag bekeer word, moet jy omdraai en jou broers leer. Moes met hy 3 jaar met Jesus geloop en hy was nog nie bekeer nie. Amen. Wat van my en jou wat vanmôre hier sit? Hoe bekeer is ons, broer Dion? Hoe bekeer is ons? Maar weet jy wat? Bekeer is in jou mond nie. Ek praat lelik, nee, my vriende ken my so. Bekeer is in jou hart. Daarom sê ek, gee my jou hart. Jou hele hart en jou hele siel. Hoe lyk jou hart vanmôre? En die Here seën. Halleluja. Amen. Kom ons staan, broers.